Nou jy behoort te weet in hierdie tyd, die regering maak oorlog teen die gewone man op straat. Dis nou ek en jy. Ons sien dit in Brittanje waar hulle ouens toegesluit het vir sy Facebook pos. Jy het nie meer die reg om die regering te kritiseer nie, dan sluit hulle jou toe vir 32 maande. As jy net sê we want our country back, dan sluit hulle jou toe vir 32 maande. As jy langs die pad staan en jy bekyk die mense is besig om te protesteer, dan sluit hulle jou toe vir 2 jaar. Dis goed wat in Brittanje gebeur. En nou is die nuutste in Brittanje, is jy met jou hoendertjies registreer. Ja, jy moet die hoendertjies registreer. So, hoekom moet 'n mens hoendertjies registreer? Wat het die hoendertjies nou gedoen? Dink netjie mooi, waar lê die probleem? Die probleem lê daarby dat hulle kosproduksie totaal wil beheer. Dit moet uit die hande van die boer en die gewone man kom en dit moet in die hande van Bill Gates wees en sy laboratoriums wat vleis maak uit menslike DNA en what have you. So as jy nou gedink het, hulle gaan die beter kos maak, dit is toe nou nie so nie. Interessant, Bill Gates, Soros, Rockefeller, Rothschilds, Oppenheimer is Jode. Het is heel toevallig dat hierdie jode besig is met iets wat te doen het met Genesis 6, namelijk, wat het die gevalle engele gedoen? Oh, hulle het al die species laat verbaster, hulle DNA verbastering gedoen op die aarde. Jy moet maar hier nou gaan lees, hy verduidelik vir jou baie mooi. Dit is waar die verhale vandaan kom van die reuse en van die meerminne en die saaiders en so aan. Jy moet my groepe klim wat ek jou kan leer. Maar jy moet nou jou hoendertjie registreer. Hoekom? Want die volgende stap is om te sê, wel, die hoendertjie wat by die huis is, hy is 'n probleem. Hy het nou een of ander bird flu en ons moet nou daai hoendertjie doodmaak. Sodat jy van die staat afhanklik is vir alles. Kos, inkomste, alles. En natuurlik vir jou volgende jab. En jab, en jab, en jab. En booster, en booster. Hoekom? Want hulle spuit die nanobots in. Spesiaal om nanobots in te spuit. Hulle wil van jou 'n walking, talking internet maak. Dis eintlik, jy word 'n selfoontoring by jou sigselvers. En dan wil hulle die chip in die brein implant. Alles te doen met Openbaring 13. Volk, as jou balpriester, daar by die huis, daar by jou kerk, jou nie geleer het nie, dan is dit tyd dat jy 'n ander kerk gaan soek wat jou wel dit leer.